Hier is 'n moeilike ding van ons om te verstaan. Ons dink van nature verkeerd. Ons begeer van nature verkeerd. Twee magnete trek mekaar van nature aan, en net so is ons van nature geneig tot die sonde. Het julle al twee magnete gesien? Jy kan hulle nader aan mekaar bring, en dan is daar 'n minimum afstand. As jy hulle nog nader bring, het hulle mekaar. Van nature. Nou jy en die sonde is so. Daar is nou vir jou slegte boodskap vanmôre. Jy en die sonde, as jy te naby aan die sonde kom, gebeur dit met jou. Dis hoekom jy moet wegvlug. Wegvlug. As jy naby hom kom, dan wil jy hom hê en hy wil jou hê en ploep. En om weg te kom is nie maklik. Dis 'n moeilike ding. Ons is magneties aangetrek na sonde en daarom moet ons altyd weerstand bied daarteen en daarvan wegvlug. Jy moet. Maak vandag vir jou 'n nota iewers in jou boek. Jy trek sonde aan en sonde trek jou aan en jy moet dit weerstaan. Jy moet dit weerstaan. As jy televisie aansit en daai ding gaan verkeerde kant toe, dan wil jy dit kyk. Hoekom? Jy is magneties gelaai. Of jy bly 'n boek deur, of jy is in 'n gesprek, of wat ook al waar sonde betrokke is, wil jy. Van nature wil jy. Jy moet dit weerstaan. Dit is vir ons natuurlik om selfsugtig te wees. Ek tel altyd daai staaltjie van die twee seentjies. Waar die ma, sy bring twee broodjies, en sy kom by die eerste een en sy sê vir hom, wat een wil jy hê? Hy sê, my boetiesinne. Ek weet nog nie wat is wat een nie, maar hy soek sy boetiesinne, nee. Van nature, selfsugtig. Ek soek daai ene. Dit is natuurlik om afgunstig te wees, om sarkasties te wees, om afbrekend te wees. Jy dink nie ek gaan nou afbrekend wees. Ek wil hierdie ou bietjie afbreek. Hy moet nou bietjie laer gemaak word. Jy dink dit nie. Jy doen dit. Kom van self. Om beledigend te wees, om verkleinerend te wees, om minagtend te wees. Wat's minagtend? Hierdie is 'n Mr. Nobody wat nou hier met my kom staan argumenteer. Ek minag hom. Dis minagtend, dit kom van self. Om verwaand te wees, om manipulerend te wees, en die lys gaan aan en aan en aan en aan. En jy doen dit van self. Dis jou natuur. Dis 'n aardige natuur wat ons het. Dis nie vanmôre dink, ek is nie magneties gelaai nie. Ek is anders as julle almal. Jy doen dit ook, en jy moet dit besef, en jy moet jou bekeer. Jy moet ophou met dit. Jy kan nie sê, ek is magneties gelaai, nou trek ek maar sonde aan, en sou be. Jy kan dit nie doen nie. Jy moet die sonde weerstaan, jy moet daarvan wegvlug, en jy moet jou bekeer. Nou iets interessants, die tweede Adam was ook magneties gelaai. Toe Yeshua aarde toe kom hy met 'n vlees, met 'n vleis soos ons, wat van nature geneig is tot die sonde. Toe die Satan vir hom sê, toe hy honger geword het, maak nou maar broode van daai klippe. Toe dink hy, dis 'n goeie plan, want ek is honger. En toe weerstaan hy die verkeerde, en hy sê, nee, ek sal dit nie doen nie. So dit kan gedoen word. Yeshua het dit gedoen, met sy magneties geleide vlees, het hy die sonde altyd weerstaan. En hy is ons voorbeeld.